Welkom vanmorgen bij Op die Manna met mij Daniel de Kok. Ik wil vanmorgen met u praten over het thema, niet brekers nie, maar bouwers. Wat bedoel ik daarmee? In hierdie leven waarin ons vandaag bevind, in hierdie wereld waarin ons vandaag bevind, en al vir jare, is daar heeltemal te veel brekers. Is daar heeltemal te veel mense wat onheilig lewe, wat teen die wet lewe, wat nie luister nie, wat ongehoorsaam is, wat alle reëls en regulasies breek, en alles rondom hulle tot niet maak, so ver as wat hulle gaan, saai hulle verwoesting. Dit was al in die Bybelse tyd so gewees, en dit gaan nog so aanhou. Maar tenminste ons, wat hier is, en vanmorgen met mekaar kan praat en luister, ons moet behoort ons bouwers te wees. Ons moet opbou. Ons met mekaar sy hande vat. Nou Nehemia, soos ek vir u gesê het, was die man wat die mure rondom Jerusalem herbou het. Nehemia 2 vers 17 en 18 staan daar: "Julle sien self die benarde toestand waarin ons sit. Kom ons herbou die muur." Hulle het gesê, "Kom ons bou." En hulle het die goeie werk aangepak. Ek sal graag wil hê dit in Nehemia hoofstuk 1, 2, 3 en 4 gaan lees. Ag, lees sommer die hele boek. Waar die mense saamgewerk het. En het begin om die stadse mure op en te herbou. En dit staan vandag nog daar. Ek wil vir u sê, ons het toegewyde bouwers in hierdie lewe nodig. En nie brekers nie. Om in hierdie benarde, verdeelde en stikkende wêreld met enthousiasme en toewyding te help bou aan die mure van die Koninkryk van God. Dis die mense wat ons nodig het. Mense wat met eerlikheid, dissipline en opregtheid lewe. God werk self in sy kerk, maar hy roep vir jou en vir my om saam met hom te werk. Paulus skryf in 1 Korintiërs 3 vers 9, ons is medewerkers in diens van God. Daarom moet ons elkeen wat sê wat Christen is en wat aan gemeentes verbonde is, dit maak nou nie saak aan watter kerkgroep of organisasie jy behoort nie. As jy sê dat jy 'n Christen is, dan is jy 'n bouwer en nie 'n breker nie. Maar voor ons verstaan wat 'n bouwer is, moet ons eers vir mekaar sê, wat is 'n breker? Mens moet tog nou daarom eers weet, wie is die vyand? Wat is dan mense wat brekers genoem word? En daarom wil ek dit vir u lees. Jy kan 'n breker wees deur jou dade, maar ook deur jou woorde, deur jou gesindheid, jou lewenshouding, jou onbetrokkenheid in die gemeente. In die eerste plek, 'n breker praat kwaad van ander. Romeine 1 vers 29-30 staan daar, hulle skinder en praat kwaad. Hulle is hooghartig, aanmatigend en verwaand. Ons sien dit oral. Mense wat mekaar beswadder, mense wat mekaar beskinder en sleg sê terwyl hulle self nie kan verdedig nie. Weet jy, wanneer 'n mens skinder, dan bring jy eintlik jou eie karakter ten gronde. Want jy is nie mans genoeg om die mense in hulle teenwoordigheid aan te vat nie. Baie makliker om agter hulle rug dinge kwyt te raak waarvan 3/4 gewoonlik nie waar is nie. En die mense by wie jy mee praat, daal saam met jou af. Daarom sê ek altyd in Engels, be loyal to those who are absent, and you will retain the trust of those who are present. Moenie skinder nie. Dit breek jou eie karakter af. Wees eerlik en opreg. Mense wat hooghartig is, aanmatigend, jy kry sulke mense, hulle is aanmatigend, hulle dink wanneer hulle praat met almal stilstaan en voor hulle buig en hulle volg. Mense is verwaand. Daar is 'n klomp mense wat uiters verwaand is. Jy kan maar kyk in die tydskrifte, jy kan maar kyk op televisieprogramme. Mense wat dink, hulle loop op die punte van hulle tone, en waar hulle trap vir alles anders, waar ander alles in goud. 'N tweede plek, 'n breker is 'n mens wat net vir homself lewe. 2 Timoteus 3 vers 2 staan daar, die mense sal selfsugtig wees, en ook geldgierig. Nou moet ek vir u sê, nog nooit in my lewe, soos in die laaste paar jaar, kom ek agter hoe selfsugtig, amper masochisties die meeste mense is nie.
Mense wat net vir hulle self alles by mekaar maak, wat oor ander mense loop, wat niemand die lig en die son sien skyn oor hulle nie. Hulle wil altyd self in die spotlight wees. Hulle wil wees waar die aandag is. En almal moet ook aan hulle aandag gee. Anders wip hulle self en dan loop hulle. 'N mens wat 'n breker is, is 'n mens wat net vir homself leef. Die derde plek, 'n breker volg sy eie kop. Hulle sal hulle eie begeertes volg, sê 2 Timoteus 4 vers 3 en 4. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie. Kyk maar 'n bietjie. Mense wil die waarheid nie hoor nie. Hulle vlug eerder weg. Hulle wil nie hoor dat hulle verkeerd doen nie. Hulle wil nie hoor dat hulle nie op die regte pad is nie. Hulle volg net hulle eie kop. Hulle is altyd selfreg. En die woord wat hulle ook baie keer gebruik wanneer 'n mens met hulle praat is, dan sê hulle, whatever. Ek gaan 'n hele gesprek met u voer oor die woord whatever. Daar is nie 'n meer swakker en 'n sinlose en 'n niks seggende, disrespekvolle woord as whatever nie. Dis hoe die kinders hulle in jou afvee deesdae. As jy met hulle praat en sê hulle, whatever, kan jy dit glo as ons dit in die oudheid vir ons ouers moes sê? Hulle volg hulle eie kop. 'N breker verwerp enige gesag. Titus 1 vers 10 staan na, daar is baie wat in opstand kom teen gesag. Kyk hoe lyk dit in vandag se lewe. Hoeveel mense is in opstand oor gesag? Hulle wil nie gedissiplineer word nie. Hulle wil maak en breek soos hulle wil. In die 5de plek, 'n breker bring verdeeldheid. Titus 3 vers 10 en 11 staan daar, met iemand wat skeuring veroorsaak, moet jy niks te doen hê nie, omdat so 'n man en dan ook so 'n vrou op die verkeerde pad is. Mense kry mis gedurig mense wat besig is hier met agter en onderlangs onderduimse dinge. Selfs binne in die kerk. Dis my grootste ontsteltenis, dat binne in die kerk is daar so 'n onderduimsheid. Mense wat saam sweer om 'n predikant van 'n plek af weg te kry. Omdat hy dit of omdat hy dat. Die duiwel is in julle. Plaas dat julle die tyd wat julle gebruik om mense tot nie te wil maak in die kerk of in die wêreld of waar ook al, gebruik om te bid. Wie van julle het al ooit met daardie persoon wat julle iets teen het met hom persoonlik gaan praat? Maar die meeste mense het nie die guts nie. Dis makliker om agteraf saam te konkel, as om iemand in die oë te kyk en eerlik met hom te praat. Dis tog die Bybelse manier. Dis hoe 'n Christen gelowige moet optree. Om feite by mekaar te kry. Die man in te roep. 'N ouderling saam te vat. 2 ouderlinge saam te vat. 'N diaken saam te vat. En saam met mense te gaan praat en te gaan luister in plaas van om hulle van agteraf te beswadder. En te fnuik. Hulle bring verdeeldheid. Met iemand wat skeuring veroorsaak, moet jy niks te doen hê nie, omdat so 'n man of so 'n vrou op die verkeerde pad is. Die Bybel is baie duidelik oor. Judas 19. Hierdie mense bring verdeeldheid. Gaan lees maar wat daar staan. Die 6de plek, hy staan die werk van die Here teen. Wat bedoel ek daarna, daarmee? Nehemia 4 vers 1 tot 3 staan daar, die teenkanten van Sanballat en Tobia, teen die heropbou van die muur, sal hulle swaar te staan kom. Handelinge 13 vers 10, sal jy ophou om in die pad van die Here te staan. Want mense wat brekers is, blok die pad van versoening. Hulle is die padda in die pyp. Dis hulle wat die water op ander plekke laat loop in plaas van in die pyp, omdat hulle die kanaal verstop. En daarom verspoel alles waar die water oor die walle gaan. Wees verantwoordelik. Moenie 'n breker wees nie. Maar hoe moet ons ook daarom nou weet, wat is 'n bouer?
Ons weet nou hoe lyk 'n breker se lewe, dit staan in die Bybel vol, en jy kan dit ook in die lewe sien. Maar 'n bouer, 'n positiewe ingestelde mens, leef 'n nuwe lewe. Titus 3 vers 5 staan daar, hy het ons verlos, dit is die Here Jesus, op grond van sy eie ontferming, dit het hy gedoen, deur die wedergeboorte van die sonde af te was, en deur die Heilige Gees wat nuwe lewe gee. Efesiërs 4 vers 22, lewe as nuwe mense, lewe volkome volgens die wil van God, Efesiërs 4 vers 24, Efesiërs 5 vers 8, leef dan as mense van die lig, gaan lees Romeine 12, 'n nuwe lewe in Christus, begin by vers 9, waar het gaan hoe dat ons as kinders van die Here moet lewe, wanneer ons sê dat ons Christen is en tot bekering gekom het. Hoofstuk 12 vers 1 en 2 sê ook in die tweede vers, laat toe dat God julle denke vernuwe, sodat julle kan weet wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is, dat julle sy wil kan ken. Met ander woorde, as ons denke nie reg ingestel is nie, kan ons nie 'n bouer wees nie. Dan volg ons ons eie kop. Tweede plek, werk in oorgawe. Nehemia 4 vers 6 staan daar, ons het bly bou. Hulle het nie wanneer het begin te reën en wanneer het gevaarlik raak en donker raak in die nag opgehou bou nie, hulle het gewerk. Die mense se hart was in die werk staan daar. En dis die geheim in die lewe. Wanneer 'n mens se hart en siel in 'n projek is, dan werk dit. Dan werk mense saam. En ek dink dit is ook deesdae die probleem in ons kerke. Daar is nou soveel geld beskikbaar. In die ou tyd het ons pannekoek gebak, vir maande, jare aan mekaar, om die gordyne af te betaal. Daar was 'n projek in die kerk. Dan het ons weer dit gedoen, om die ouwe te huise by te staan. En dan weer vir die sendingprojekte, het ons weer dit gedoen, om geld in te vorder, sodat die sendeling aan die lewe kan gehou word in die buiteland, dat ons vir hulle kan betaal, dat ons Bybels, vir die Bybelverspreiding het ons gedoen. Dan het ons weer saamgewerk om die kombuis reg te maak, sodat ons funksies kan hou, dat ons kan geld insamel om die predikant se salaris te betaal en in die kerk die werk kan doen wat ons graag en wil doen. Dit was lekker gewees daai tye. Deesdae betaal mense met 'n kaart oor. Kyk hoe lekker is 'n lekker bazaar. Daar's niks wat 'n gemeente so saambring. In 'n samelewing so saambring in 'n dorp is wat jy 'n heerlike lekker bazaar hou nie. Almal werk saam. En dis ook deesdae baie moeilik, op die platteland werk het en die stede werk het glad nie meer nie. Maar ons het 110 verskonings. Nee, wat ons gaan koop sommer 'n koek by Bouers. Of ons gaan koop dit en ons doen dat. Ons sal geld gee, net solank ons niks hoef te doen nie. En dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor die samehorigheid van mense. Dis kom met mense op op 'n Sondag kerk toe gaan, mense gaan nie meer kerk toe nie, want hulle het allerhande klagtes, ja, maar die predikant praat te vinnig of te stadig, of hy is te langdradig, of die kerk begin te vroeg, of die kerk begin te laat, en die jappie, die jappie, die jappie, die jappie, jappie, daar is altyd iets om oor te kla. En daarom lyk die samelewing wêreldwyd soos wat dit lyk. Want ons maak nie meer tyd om die Here te loof en te prys nie. Dis hoekom om ons kerk toe gaan, om as getuie daar te wees, dat die Here vir ons goed is, ten spyte en te midde van. Al gaan dit nie met onsself persoonlik altyd so goed nie, gaan ons juis kerk toe, na die huis van die Here toe. Maar die lewe het nou so vol gejaagdheid geraak, ons het nie tyd vir onsself nie. Never mind tog tyd vir die Here. Never mind tog om vir 'n uur of wat in die kerk te sit. Wat moet ons daar gaan doen? Mense sê vir jou, maar ek kry niks daar nie. Jy gaan niks daar kry nie, want jy gaan nie meer verkeerde houding daarna toe. Wanneer jy bid dat die Here die predikant, waar jy ook al is, of die pastoor sal seën, gaan jy 'n boodskap kry, maar jy gaan ook om 'n boodskap deur te gee, 'n getuienis te lewer, dat jy 'n kind is van die Here en van gelowig is. Moenie altyd die fout by ander mense soek nie, soek die fout by jouself. Gaan kyk hoe lyk jou eie lewe, hoe gaan dit met jou? Miskien gaan dit met jou verskriklik goed in jou rykdom by mekaar maak, en in 'n sekere sin, seën die Here jou met gesondheid, sodat jy nog meer kan geld maak, maar wat doen jy in die plek daarvan? Wat maak het jy het die bankrekeninge vol, en jy het 40 huise en 60 plase en 14 motors, en, maar jou siel ly gebrek aan liefde, van omgee, van empatie,
van sympathie. Van die linkerhand moet nie weet wat die regterhand doen nie. Ek het nogal 'n paar sulke vriende wat alles het, maar eintlik het hulle niks nie. Hulle leef in weelde. En het altyd die wonderlikste, mooiste praatjies wat hulle maak voor 'n gehoor van mense. Hoekom dat hulle nou nie iemand sou help nie? En dan probeer hulle daardeur boogdrawend ander jong mense te beïndruk, hoekom dat mense self 'n pad moet loop om reg te kom, terwyl die Here die mense op hulle pad stuur om hulle te help, want hulle kan hulle help. Dan gebruik hulle dit nog as 'n verskoning, as 'n verduideliking, hoekom dat hulle nou nie eintlik wil help nie, want die mense moet self 'n pad loop. Ai. Ons werk in oorgawe. Die derde plek is jy, 'n bouer, stel jou beskikbaar vir God. 2 Timoteus 2 vers 15 sê dit, is nie wat ons predikante sê nie, dit staan in die Bybel, stel jou beskikbaar vir God, pens en pootjies, siel en lichaam. 2 Timoteus 2 vers 15, lee jou daarop toe, om jou tot beskikking van God te stel, as 'n arbeider, wat die goedkeuring van God wegdra, nie van dominees en van ander mense, van jou pa en jou ma en jou oupa en jou ouma en jou onderwyseres nie. Lê jou daarop toe, om jou tot beskikking van God te stel, as 'n arbeider, wat die goedkeuring van God wegdra. Wat sê jy daarvan? Wat sê jy daarvan wat altyd so verskoning soek en altyd almal loop en kritiseer? Wat doen jy as mens om die wêreld 'n beter plek vir ander mense te maak? Of gaan alles net vir jouself? Is jy ook maar so in die stilligheid 'n breker? 'N narcissus? Lief vir jouself, lief vir die eie ek. Me and me alone. What about me? What about me? What about me? In die vierde plek, as jy 'n bouer wil wees, gebruik jou gawes tot opbou van die gemeente. Of waar ook al jy is, nie net die gemeente en die kerk nie, ons moet dit nie so verstaan nie, die gemeente en word dit kom as, daarmee gesê, waar jy ook bly, waar jy beweeg elke dag, in die skool, in die kerk, in die hospitaal, in die winkelcentrums, op die rugbyveld, op die sokkerveld, op die hokkieveld, op die tennisbaan. Gebruik jou gawes tot opbou van die mense rondom jou. En elke mens het 'n spesifieke gawe. Moenie by my kom en die verskoning sê, ag Daniel, met jy het soveel talente, ek het niks gekry nie. Snert man, elke mens het iets gekry om te doen. Kyk maar net of jy nie dalk lei wegsteek nie. 1 Korintiërs 14 vers 12 staan uitdruklik, as julle julle toelê op die gawes van die Heilige Gees, streef daarna die wat tot opbou van die gemeente dien. Met ander woorde wat hy eintlik staan. Wat ons ook al doen, kom van die Here af, want ons is sy kinders. Psalm 8 sê, ons is 'n weinig minder as 'n goddelike wese. Ons het sy DNA in ons. Ons is kinders van God, ons word so genoem, daarom het God ons lief gehad in sy Seun Jesus Christus, wat in die kruis gesterf het vir ons sondes, sodat ons, ek en jy, verlos kan lewe met die wete, ons kan leef in die wete dat ons in die hiernamaals by God sal wees. Anders hoekom noem jy jouself 'n Christen, anders hoekom leef jy dan soos 'n Christen, as dit nie jou wete is nie? Geloof is 'n vaste vertroue in dit wat ons hoop. Hoekom hoop jy nog as jy reeds sien, sê Romeine. 1 Korintiërs 14 vers 12 lees ek weer vir julle. As julle julle toelê op die gawes van die Heilige Gees, streef dan na die wat tot opbou van die gemeente dien. Met ander woorde, hou op om dinge te doen wat net vir jouself gaan. Die eie ek. Om nog en nog en nog. Ek het al vir u gesê, ek het 'n hele boek geskryf oor wanneer is genoeg genoeg. 1 Korintiërs 14 vers 26, sorg dan dat alles tot opbou van die gemeente verloop. Met ander woorde ons hele lewe, wat ons ook al doen. Dit gaan nie net hier oor die kerk nie, dit gaan oor die gemeenskap waarin ons beweeg. Wat ons ook al sê, wat ons ook al doen. Ons moet op so 'n manier dit doen, dat ons ander mense met ons lewenswyse inspireer. Ons moet op so 'n manier 'n ding doen, dat ons ook kan raak sien waar ons kan help.
Partykeer het iemand 'n motor nodig, partykeer het iemand 'n toebroodjie nodig, partykeer het iemand 'n warm pot sop nodig, partykeer het iemand 'n huis en behuising nodig, en die meeste van die tyd het die meeste mense net gebed en 'n drukkie nodig. Maar ons het so selfsugtig geraak oor die eie ek. Die vyfde plek, bewys liefde aan alle mense. Dis nie wat ek sê nie, dis wat in die Bybel staan. 1 Johannes 5 vers 1. Ons, 2 Johannes 5 eers, ons moet mekaar lief hê. En dan 1 Johannes 5 vers 1. Elkeen wat die Vader lief het, het ook die ander lief, wat kinders van die Vader is. Hoe lyk jou liefde? Is dit net selfliefde? Gaan alles in die lewe net oor jou en jou eie familie en jou eie kinders? Of gaan dit so 'n bietjie wyeer, buite jou, in die gemeenskap in? Dis tog die groot gebod in die wet. Ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart en met ons hele siel en met alles wat binne in ons is. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, nie ondergeskik of beter is nie, groter is nie, die tweede wat hiermee gelyk staan is, ons moet mekaar lief hê. Ons moet ons naaste lief hê, soos wie? Soos onsself. Ja, jy moet jouself lief hê. Maar as jy verstaan waar die liefde vandaan kom, kan jy nie anderste as om ook jou naaste lief te hê nie. Dis 'n opdrag van die Here. Sesde plek, bid vir jou predikant. Wie hy ook al is, 'n pastoor, predikant. In Kolossense 4 vers 3 tot 4 staan daar, bid dat God vir ons 'n deur vir die woord oopmaak, sodat ons die geheimenis van Christus kan verkondig. Bid dat ek dit duidelik sal verkondig, sê Paulus. Hy bid dat vir hom en sy disippels, dat die mense sal bid, dat hulle duidelik die evangelie sal verkondig, dat hulle nie sal verslap in die opbou van die koninkryk nie, net soos Nehemia nie verslap het nie, hy het nie slappolsies gehad nie. Hy het gesê, kom ons bou die mure, en almal het saamgestem gesê, kom ons bou. 2 Tessalonsense 3 vers 1 staan, bid vir ons, sodat die woord van die Here vinnig mag versprei en oral oorwin. Gebed is 'n geweldige belangrike ding vir ons as mense. Weet jy, ek glo dat as mense nie vir my gebid het nie, was ek al lank al tot niet. Sommar so partykeer sit ek en dan raak, wil ek so mismoedig raak, en dan dink ek, maar weet jy, daar's mense wat vir jou bid. En dan so na uur of wat, begin ek sommer weer beter te voel, en nie lank nie praat met iemand, en dan sê die vrou of die man vir my, weet Daniel, ons bid vir jou elke dag. Dan sê ek vir hom, maar weet jy, ek waardeer dit geweldig. Want daar's niks sterker as gebed nie, wat die mense arms oplig in hierdie lewe nie, wat jou kop reg hou nie. Moet nooit gebed onderskat nie. Die Here weet presies wat ons wil hê. Hy weet presies wat ons nodig het, maar hy verwag van ons om nog steeds met hom te praat. En Jakobus staan daar, julle het nie, want julle bid nie. Julle het nie, want julle vra nie. Ons maak nie tyd met God nie. Of ons bid selfsugtig. Baie keer lyk ons gebede soos inkopieslyste. Here, gee dat dit, gee dat dat, gee dat dit, gee dat dat, gee dat dit, gee dat dat. Net nog en nog en nog. Waar kom die lofprysing? Waar kom die dankbaarheid? Waar kom die bid vir my medemens? Opdra aan die Here. Mense wat siek is, mense wat in die dood, mense afgestaan het. Mense wat swaar kry. Mense gaan ry bietjie deur die buurt, nie deur jou grand buurt waar jy bly nie. Ry so 'n bietjie verder. O nee, sê hulle, dis te gevaarlik. Jy kan dit nie waag nie. Maklik om mense te kritiseer. Maklik om te sê, ja, maar dis sy eie skuld dat hy hier by die robot moet staan. Want die goed is sleg. Ons praat maar so, sê die goed is sleg. Ons praat nie, die mense dalk deur 'n geweldige swaar pad in sy lewe geloop nie. Wie van julle het al moeite gedoen om te stop? Stop jou Grand Mercedes net so eentjie verder en klim uit. En roep die persoon nader en sit met hom en sê vir hom, waar vandaan kom jy? O nee, nee, Daniel, ek kan nie dit doen nie. Jy het nou ruk hulle mes uit, ja, mes moet versigtig wees, die moet ek nou vir jy bysê, maar jy verstaan wat ek bedoel.
Ons is so gauw om te kritiseer. Dan is ons eindelijk ook maar brekers. Luister aan mense, hê empatie vir mense. As jy dan nie met hulle praat, nie bid vir hulle. Geef vir mekaar om. Dis die volgende punt. 1 Korintiërs 12 vers 25 en 26. God het die liggaam, die gemeente, so saamgestel, sodat die lede gelyke sorg vir mekaar dra. As een lid lei al die lede saam. Galasiërs 6 vers 2. Dra mekaar se laste. Die volgende punt, word toegerus vir sy diens. Efesiërs 4 vers 12. Sy doel was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Volgende punt, wees 'n voorbeeld vir ander mense. 1 Timoteus 4 vers 12. Wees jy vir die gelowiges, sê Paulus vir Timoteus, want Timoteus was nog baie jonk, hy was benoud en beangst vir hierdie spul ou mense, wat gedurig kritiseer. En wat sê Paulus vir hom? Moet jou nie te veel steer. Wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld, in woord en gedrag, in liefde, geloof en reinheid. Daarom wil ek vir die sê vanmôre, wees 'n bouer. Nie breker nie. Die Here wil jou gebruik en die Here kan jou gebruik en die Here sal jou gebruik. Ek staan by die deur en ek klop. As jy vir my oopmaak, sal ek binnekom. Maak oop die deure vir die Here, sodat jou siel vol liefde kan word, sodat ons elkeen, ek inkluis, vir 'n slag vir ons medemens raak sien, vir 'n slag weer werklik tyd maak om vir mekaar te bid. Mekaar in die hande te vat, op te tel en ophou om selfsugtig net vir onsself te lewe. Mag die Here vir jou en vir my seën dat ons bouers sal wees in hierdie lewe, en nie brekers nie. Gaan lees asseblief ook Psalm 73. Gaan lees die hele hoofstuk. Dan sal jy verstaan wat ek vanmôre bedoel. Tot ons mekaar weer sien. Lekker dag vir jou almal.